Welkom by vandag se lesing oor navorsingsmetodologie. Vandag sal ons ondersoek hoe om 'n breë onderwerp in gefokusde navorsingsvrae te omskep. Navorsingsvrae help om 'n breë onderwerp tot 'n spesifieke studiegebied te beperk. Dit is van kardinale belang om vrae te identifiseer wat nie deur navorsing beantwoord kan word as deel van hierdie proses nie. Effektief navorsingsvrae moet direk met die probleemstelling skakel en kwessies wat daaruit voortspruit aanspreek. Hulle lei watter data om te versamel en hoe om dit te interpreteer. Kom ons bespreek verskillende tipes empiriese navorsingsvrae. Verkennende vrae, byvoorbeeld, poog om die wat van 'n onderwerp te ontbloot, soos die identifisering van sleutelfaktore van effektiewe kommunikasie. Beskrywende vrae het ten doel om verhoudings te kwantifiseer of te vestig, soos om te ondersoek of daar 'n korrelasie tussen negatiewe liggaamsbeeld en die verbruik van vroulike tydskrifte is. Oorsaaklik vrae delf in die hoekom, om die oorsake van verskynsels te bepaal, soos of die speel van videospeletjies aggressiwiteit by spelers verhoog. Nie-empiriese vrae sluit in met 'n analitiese vraag wat die huidige debat oor 'n onderwerp assesseer. Konseptuele vraag probeer om gepaste betekenis van konstrukte te bepaal en filosofiese vrae wat ideale toestande van bestaan ondersoek. Dankie dat jy by vandag se sessie aangesluit het. Onthou, die tipe vrae wat ons bespreek het, is nie net noodsaaklik vir die opstel van jou navorsingsvraag nie, maar ook vir die keuse van die toepaslike metodologie vir jou studie.